Ja, so Blouberg het ontstaan as gevolg van die blou kleur van die renosterbos van die berg. So dit was 'n blou kleur in die renosterveld. So dis waar Blouberge vandaan gekom het en dan natuurlik die mooi strande. En duidelik het die eerste persoon, Stadler, wat die straat na vernoem is, dan die eerste plaas ook begin, Bloubergstrand. En wat vir my baie interessant is ook, dat Jan van Riebeeck in 1652 sy verste uitkykpos uit was in plase hier. Dit was Koei de Keer. So hulle het basies, dit was 'n uitkykpos vir die koeie om hulle te keer. So dit is 'n baie interessante geskiedenis van die eerste areas hier, ja. Van ek 'n kind is, van ek 'n kind was tot vandag toe, bly op Blouberg, maar nog altyd een van die mooiste strandoorde wat ek ken, met hierdie pragtige uitsig hier oor die see, oor Tafelberg in die agtergrond, een van die wêreldwonders, die skoon lug, die pragtige strande. Dit maak van Blouberg baie spesiaal. Dat ek 'n kind was, was hier maar min huise hier sou gewees. En daar was hy baie geriewe nie. Maar een ding is seker, hulle het heerlik vakansie gehou en ontspan hier. Die wêreld was nog ongerep, nog rustig en vreedsaam. En viskos was hier meer as te veel. Wat Blouberg baie uniek maak, is dat hy basies die veiligste van alles. Alles is klaar ontwikkel rondom. Hier is 'n groot reservaat hier langs aan en ek ry altyd daardeur in die arende sien ek en ek dink dis hoekom ek ook bly dan nader aan Atlantic Beach, want dis soos 'n plaas en daar gaan regtig nie baie meer ontwikkeling plaasvind nie, omdat die mense baie na die natuur kyk hier. Sekere dele is klaar uitgesit in die toekomstige ontwikkeling en die meeste ontwikkeling gaan maar basies kom van Koeberg af op. Blouberg self is ouer mense, maar alhoewel daar is jonger mense ook, so ek dink is baie gemiddeld. Ek sien na Melkbos toe kom heel wat meer jonger mense van oral van die areas en as jy in die kerk sit ook daar, dan kom hulle van Senekal, ou mense. So ek dink werklik die mense kom hoë kwaliteit lewe soek hier by ons. En alles, dienslewering, alles is briljant. So dit is regtig iets om na te kyk as jy ouer word ook. Living, well, I'm privileged to live here at Blouberg Strand, and it's like living in a sympathy hall with a symphonic orchestra all the time. You've got these waves pounding like a march, you know, and they're just marching, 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 as if they're marching to nowhere. And then on another day, on a calm day, the waves will just be lapping like a lullaby, almost putting me off to sleep. And then the waves are in a hurry, like a foxtrot. Sometimes they just come at a regular pace, like it's a waltz. So yeah, it's, you know, that's Blouberg really. And of course the vistas of the sky at night and then the ever-changing sea.